Goeiemôre vriende, ons groet u op hierdie besondere woensdagoggend in die naam bo alle name, die naam van ons Heiland en Verlosser Jesus Christus. Dit is vir my 'n voorreg om vanmôre weer so bietjie saam met u deur die woord te stap en so bietjie vir u te sê wat die Here vir ons wil kom leer oor ons posisie in Christus, of dan ook ons identiteit wat ons in die Here Jesus Christus ontvang het, die dag toe ons dan ook uit genade gered is. Nou, u sal onthou, ons het maandag begin met hierdie reeksie. Nou, dit sal seker aangaan tot so in volgende week, want is so 'n besondere gedagte dat ons nie vinnig daaroor wil beweeg nie, maar elke punt deeglik wil hanteer, sodat u kan verstaan wat u identiteit in Christus is, en wie u en ek dan ook in Christus is, en wat ons ontvang het in hom. Nou, ek het vir u gesê, toe ons begin het met hierdie reeksie maandag, dat hierdie hele reeks gaan nie oor wie ek is nie. Dit gaan nie oor hoe besonder ek is, of hoe besonder my vermoë en talente is nie, maar om werklik te besef hoe verlore ek was en hoe genadig God in Christus was om my te trek, om my lewend te maak, om my te red, om my dan ook 'n verlossing te skenk, en hierdie kosbare vergifnis wat hy alleen deur sy seun aan my kon gee. Ons het begin maandag met die gedagte dat in die Here Jesus Christus word ek aanvaar en aangeneem as God se kind, en u is baie welkom om dan ook in Romeine 8 vers 9, 14 en 15 meer daaroor te leer. Ons tweede boodskap het gegaan oor in Christus Jesus word ek regverdig verklaar van my menigvuldige sondes, en hoe God dan ook in Christus ons regverdig verklaar het vir tyd en ewigheid. Vanmôre se boodskap handel oor die gedagte dat in die Here Jesus Christus word ek dan ook 'n erfgenaam van God en 'n mede-erfgenaam van die Here Jesus Christus. Nou, ons lees daar in Romeine 8, en u sal onthou ek het vir u gesê dat Romeine 8 eintlik ons fokuspunt is, en dat uit Romeine 8 ons kosbare lesse kom leer, en het ons ook al verskeie verse hanteer uit Romeine 8, vanmôre dan die gedagte dat ek word dan 'n erfgenaam van God en 'n mede-erfgenaam van Jesus Christus. Dit wat ek ontvang het die dag toe ek kind van die lewende God geword het. Ek lees gou vir u wat staan in Romeine 8 vers 16 tot 18. Daar staan: die Gees self getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is. Nou, die vraag wat baie kinders van die Here vra is: hoe getuig die Gees saam met my gees dat ek 'n kind van God is? Ek het self op 'n stadium geworstel met hierdie vraag, met hierdie vers, en ek het met predikers gaan praat, en die een het vir my gesê, dis 'n stemmetjie wat heeltyd vir jou sê, jy's gered, jy's 'n kind van die Here, en ander het weer ander antwoorde gehad, en toe gaan ek na my pa, en ek sê vir hom: pa, wat dink jy beteken hierdie vers? En hy sê vir my eenvoudig, dat die Gees getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is deur die vrug wat ons dra in ons lewe. En dit was vir my so prakties en sinvol, en toe ek die Bybel in konteks begin studeer, toe besef ek dat dit die waarheid is. Die Gees getuig saam met my gees dat ek kind van God is, omdat ek die vrug dra wat by die bekering pas. Daar is onmiddellik 'n nuwe aptyd in my lewe, 'n nuwe begeerte in my lewe, en dis hoe die Gees getuig saam met my gees dat ek 'n kind van God is. Maar nou sê vers 17, en as ons kinders is, dan ook erfgename van God en mede-erfgename van Christus, as ons naamlik saam met hom ly, sodat ons ook saam met hom verheerlik kan word. Met ander woorde, die gedagte van as 'n kind van God is, sal lyding met 'n lang y dan ook deel van my lewe wees, soos God wil, wanneer hy wil, en vir die doel soos hy goed dink. Maar die Bybel sê as kinders word ons erfgename van God en dan ook mede-erfgename van die Here Jesus Christus. Nou, wat bedoel die Bybel daarby? Nou vriende, as ons die woord bestudeer, dan sien ons baie duidelik daar in Hebreërs, die eerste hoofstuk, sien ons, nadat God baie keer en op baie maniere in die ou tyd gespreek het tot die vaders deur die profete, het hy in hierdie laaste dae tot ons gespreek deur die Seun, wat hy as erfgenaam van alles aangestel het, deur wie hy ook die wêreld gemaak het. U sal onthou toe die Here Jesus opgevaar het na die hemel, toe sê hy vir sy disippels: aan my behoort alle mag in die hemel en op aarde. En God het hierdie mag dan ook vir Christus gegee, wat dan die volle losprys aan die kruis op Golgotha betaal het. Nou, die Bybel sê vir ons baie duidelik daar in Galasiërs 4 vers 7, daarom is jy nie meer dienskneg nie, maar kind. En as jy kind is, dan ook erfgenaam van God deur Christus. U sien, toe Christus hierdie prys betaal het, was dit in volkome harmonie met hierdie wil van God, wat van ewigheid af bepaal en beskik het, dat Christus die een sal wees wat aan die kruis die losprys vir die sondaar betaal. En nou leer die Bybel vir ons, dat soos Christus alles ontvang het van God,
en dat hy die heerser oor alles is en die erfgenaam van alles is, so word ons ook dan in Christus deel van God se ewige erfenis en sal ons dan ook die heerlikheid van die hemel beerwe. Wonderlik om daarom te dink dat God 'n sondaar soos myself insluit in sy ewige raadsplan en dan ook vir my die belofte gee dat ek erfgenaam van hom sal wees, maar ook mede-erfgenaam van die Here Jesus Christus. Vers 18 sê, want ek reken dat die lyding van die teenwoordige tyd nie opweeg teen die heerlikheid wat aan ons geopenbaar sal word nie. So wat wil die apostel Paulus vir ons kom leer deur die leiding van die Heilige Gees terwyl hy hierdie brief skrywe? Is eenvoudig dat ons nie moet let op die lyding van hierdie lewe en vergeet dat ons 'n ewige erfporsie in Christus ontvang het deur hierdie verlossingswerk aan die kruis nie. Erfgenaam beteken eenvoudig dat ons medebesitters van God se hemelse koninkryk sal wees. Ons erfporsie, vriende, sal nooit kwyn of opraak nie. Dit is nie 'n tydelike gedagte of 'n tydelike erfporsie wat ons sal ontvang, wat sal verdwyn en sal opraak nie, maar dis iets wat God vir ons vir tyd en ewigheid sal gee, soos hy dit ook aan sy seun beloof het. Daarom sê Galasiërs 4 vers 4 vir ons, maar toe die volheid van die tyd gekom het, het God sy seun uitgestuur, gebore uit 'n vrou, gebore onder die wet, om die wat onder die wet was los te koop, sodat ons die aanneming tot kinders kan ontvang. Vers 6 sê, en omdat julle kinders is, het God die gees van sy seun in julle harte uitgestuur, en hy roep, Abba Vader. U sien, die volheid van die tyd, was die tyd toe God bepaal het om sy seun te stuur, en die feit dat hy gebore is onder die wet, was ook gewees om ons onder die wet vry te koop, want die Bybel sê dat niemand van ons kan deur die wet te onderhou, kind van God word nie. Daar was een wat die wet volkome onderhou het, dit was Jesus Christus, en deur ons geloof in Christus te stel, word ons nou kind van God en mede-erfgename van die Here Jesus Christus. 2 Korintiërs 5 vers 1 sê, want ons weet, dat as ons aardse tentwoning afgebreek word, ons 'n gebou het van God, 'n huis nie met hande gemaak nie, ewig in die hemele. Want om hierdie rede sug ons ook en verlang met ons woning uit die hemel oorkleed te word. U sien, as ons erfgename van God word en mede-erfgename van Christus, dan besef ons dat hierdie aardse tentwoning, wat maar eenvoudig ons liggame is, besig is om afgebreek te word. Ons word ouer, ons word swakker, ons word siekliker, en die Bybel sê vir ons, dat hierdie tentwoning word afgebreek. En kyk die pragtige beeld wat die Here gebruik. As ons met vakansie gaan, dan slaan ons tent op en ons is vir 2 weke of 2,5 weke by die vakansieoord. Ons trek die tentpenne uit, ons slaan die tent op, ons sit dit in die kar en ons kom huis toe. Die Bybel sê, so is ons liggaam ook op aarde. Dis maar 'n tentwoning wat op 'n stadium opgeslaan gaan word, en nou sê die Bybel, as erfgenaam het ons 'n gebou van God, 'n huis nie met hande gemaak nie, ewig in die hemele. U sien, as kinders van die Here word ons erfgename van hierdie hemelse heerlikheid, hierdie strate van goud, hierdie kosbare parelpoorte. Die Bybel sê vir ons die bome wat 12 maande jaar vrug dra, hierdie kristalhelder rivier wat vloei, die heerlikheid van Christus wat daar sal skyn. Dis ons erfporsie, nie omdat ons besonder is nie, nie omdat ons iets kon doen om dit te verwerf of daarvoor te kon werk nie, maar omdat God 'n genadige en barmhartige God is, wat ons in Christus kom vrykoop het, en ons dan mede-erfgename kom maak het. Hoe wonderlik om te weet, as ons kyk na Efesiërs 2, ek lees gou vir u 'n paar verse, dan sluit ons af. Maar God, wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy groote liefde waarmee ons lief gehad het, ook toe ons dood was deur die misdade, lewend gemaak saam met Christus, uit genade is julle gered. En saam opgewek, en saam laat sit in die hemel in Christus, sodat hy in die eeue wat kom, kan betoon die uitnemende rykdom van sy genade in goedertierenheid oor ons in Christus Jesus. U sien, dit is die groot en wonderlike werk wat God dan ook in Christus vir ons kom bewerk het, deurdat hy vir ons hierdie rykdom kom skenk het. Nie net van vergifnis van sonde nie, ja, dit ook, maar die belofte van 'n ewige heerlikheid wat ons sal beerwe, om saam met Christus te regeer vir tyd en ewigheid. En ag vriende, hoe sien ons uit na daardie dag, wanneer ons krone aan die voete van die Here Jesus kan neerlê, en hom kan dank en eer, dat hy bereid was om in my plek te kom lewe, te kom sterwe, die sonde las te kom dra,
op te staan uit die dood en vir my die belofte te gee, dat hy wat die dood oorwin het, ook vir my 'n ewige erfporsie gaan voorberei het. Daarom sê die Bybel vir ons so baie duidelik, in die baie bekende Johannes 14, en ek lees net vir u, laat julle hart nie ontsteld word nie, glo in God, glo ook in my. In die huis van my Vader is daar baie wonings, as dit nie so was nie, sou ek het vir julle gesê het, ek gaan om vir julle plek te berei. En as ek gegaan het en vir julle plek berei het, kom ek weer en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Wat 'n kosbare belofte, en ek hoop dit bemoedig jou vandag. Dit versterk jou deur die geloof, om te volhard en te sê, Here, dankie dat u my ingesluit het in hierdie verlossingsplan, en dat ek kan uitsien na hierdie ewige erfporsie, wat ek in besit sal neem, nie omdat ek goed en wonderlik is nie, maar Vader, omdat u liefde geopenbaar is in Christus, wat my ingesluit het in hierdie plan, en verseël het deur u Gees, en ek wag en ek sien uit na daardie dag, wanneer ek u in u heerlikheid sal sien soos u is. Mag die Here u bemoedig deur hierdie kosbare waarheid, en mag hy u versterk deur die geloof, tot eer van sy naam. 'n Mooi en 'n geseënde dag vir u, en ons vertrou dat die Here vir u ook veilig sal dra, en vir u veilig by u huis sal besorg vanaand. Seën vir u, mooi dag, tada.